In die nuus vanaand, Thabo Bester en Nandipha Magudumana is terug in Suid-Afrika. So, wat nou? Ons praat met 'n nuusnavorser om die omstrede paartjie en die pad vorentoe vir ons uit te pleis. En 'n familie van Alice in die Oos-Kaap is in rou gedompel nadat 'n 5-jarige seentjie deur 2 honde doodgebyt is. En die Amerikaanse president, wat bekend is daarvoor dat hy homself dikwels verkeerd uitlaat, begaan nog 'n blaps. Goeienaand en welkom by jou uur van nuus in Afrikaans. Ons hooffokus vanaand is die nuus wat al die voorblaaie oorheers. Die storie van hoe die vermeende Facebook-verkragter Thabo Bester en sy vriendin Nandipha Magudumana die owerheid om die bos gelei het. Hoe hy korrektiewe amptenare laat dink het dat hy in sy tronksel doodgebrand het, suksesvol die land verlaat en dit al die pad tot in Tanzanië gemaak het, voor hy en Magudumana vasgetrek is. Hulle het vanoggend onder streng polisiebewaking teruggekeer na Suid-Afrika. Nou dit lees behoorlik soos iets uit 'n rolprent, 'n lokettreffer in wording. En later in die program praat ons met iemand wat al hierdie gebeure nou volg. Maar eers, die minister van Polisie en Korrektiewe Dienste Bekkie Cele en Ronald Lamola het vanoggend die media in Pretoria toegespreek. Op vrae oor of die omstrede paartjie wettig in Tanzanië was en of hulle hul samewerking aan die owerheid gegee het, het Cele die volgende geantwoord. Left the country legal because nothing shows in any whatever form of documentation that they left the country legally. Maybe they will explain exactly as they come back and ask and pee and all that. At least one person we know who did not come back, that he came in the country legally and left illegally. He came with the Mozambican passport and he left without any form of legality. Maybe, I know that you read the statement, Minister, of thanking the teams that have been working on the matter, that they come back, and we can't thank more the officials of Tanzania and the officials that have been dealing with the matter until this morning as they ended at 5. Thanks. Arrests are led by investigations. Investigations are continuing. Wherever investigation leads us, no matter how high that will be, we'll reach that. There is a question originally asked of the, I think it was answered of cooperation. We know that the good doctor cooperated on the other side. We know that customary husband of the good doctor did not cooperate even from the other side. There is this question, then how do you know? How will you know? Well, it has been answered that you go to court and you see her. That question is linked how they were brought back, especially now I don't know exactly his name, but he is called Thabo Bester, sometimes called many other names. But the South African team, there were 2 South African teams that left on the 9th. And has been based there, is still based there negotiating. One thing that they did was also a technical team. They took his fingerprints that they were sent back in the country, and those they meshed. So that satisfied the officials of Tanzania. Otherwise, they had to be satisfied that is a South African, and we have evidence on that. That has been satisfied with that. So it has been forensically approved. That is him, and then the coming back of him is granted by the officials on the other side on that way. Surely, when he appears in court, if we appear in court again, you will see him. You saw the images, but as I've said, scientifically and forensically, it has been proved that Thabo is him. Also, the fingerprints of the lady were taken, though she was very much cooperative, we're told, going forward.
Wel, die saak trek intussen wêreldwyd aandag, veral omdat ondersoeke na Bester se ontsnapping 'n jaar gelede nou eers van stapel gestuur is. En vir meer hieroor praat ons met Saya van der Walt van die SABC se navorsingsafdeling. Goeienaand Saya en dankie dat jy met ons gesels. Goeienaand, baie dankie. Daar word steeds gepraat oor Glenys Breitenbach, 'n lid van die parlementêre portefeuljekomitee oor justisie en korrektiewe dienste, se roskamp van die G4S gister in die parlement. En die vraag op almal se lippe is hoe Bester dit reggekry het om die stelsel so in 'n mate te omseil. Hoe het hy dit reggekry? Ek dink dit is die vraag wat almal vra en dit is hoekom almal se aandag op hierdie saak is en veral hoekom daar 'n parlementêre komitee is. Ons weet daar's baie gevangenes wat ontsnap. Elke jaar, ek dink in 2021, 2022 was daar 122 gevangenes reg oor Suid-Afrika wat ontsnap het. Niemand kry daai aandag soos wat Bester kry nie, want dit is die intrige van hierdie saak wat mense so laat belangstel in dit. Die feit dat hulle die wat daarbey betrokke was, kon inry met 'n voertuig. Lyke kon na 'n sel ingebring word. Kameras is afgesit. Daar's 'n lijk verbrand. Bester is uit die selle uitgesmokkel. Niemand het niks gesien nie, niemand het niks geweet nie. Vir 9 maande het hy vry rondgeloop. En niemand sou enigstens geweet het dat hy nog lewendig is nie. En ek dink dit is waar die ondersoek of die belangstelling inkom, sê hoekom dit gebeur. Wie is verantwoordelik daarvoor en hoe voorkom mens dat so iets weer gebeur, want dit is nogal 'n klap in die gesig vir die polisie, die korrektiewe dienste en die stelsel as geheel. Jy het nou nogal melding daarvan gemaak dat dit hulle 'n jaar gevat het om land uit te probeer vlug. Hoekom het hulle so lank gewag? Is daar enige aanduiding daarvan? Het is nogal 'n interessante ding, want soos jy sê, in Mei 2022, die derde het Thabo Bester uit sy sel ontsnap in Mangaung. Sover ons verstaan het hy toe by Dr. Nandipa kon bly in haar huis in Hyde Park. Vir 9 maande het hulle daar gebly, saam met haar kinders. En sy het al 'n normale lewe gegaan. Ons weet nou dat hy ook 'n paar keer maar sy voet buite die deur gesit het en in winkelsentrums toe gegaan. Ek dink mense vermoed dat hulle die planne agter mekaar begin kry, dat die plan was nie om altyd in Suid-Afrika te bly nie. Ons weet hoe hulle gevang is, het hulle baie paspoorte by hulle gehad. So daar's dokumentasie en al daai tipe van goed wat reggekry moes word, maar hulle het met hulle lewe aangegaan omdat hulle besef het of hulle gedink niemand weet Thabo Bester lewe nog nie. Een van die interessante dinge wat julle in julle navorsing agtergekom het is dat van sy hofdokumente nie noodwendig opgespoor kan word nie. Is dit reg? Dis korrek, dit is baie interessant en dit is mense, ek dink die Engelse sou sê, mense vorm baie conspiracy theories, want ons wil graag om kyk het wat het met Thabo Bester se vroeër lewe gebeur. Ons weet as 'n kind of sy jeugdige is hy gearresteer vir bedrog, maar in 2011, 2012 is hy vir lewenslang tronk toe gestuur of gevonnis vir die moord op sy vriendin in Kaapstad. Hy het ook 'n tronkstraf gekry vir verkrachting en vir roof, wat hy 15 jaar moes uitdien. So ons wil graag om kyk wat gaan in hierdie dokumente aan, wat het in die hof gebeur, want dit is 'n baie lang tyd terug. Mense kan nie altyd onthou wat die prosedures en daai tipe van goed was nie. Nou daar's 'n datasisteem in Suid-Afrika waar jy dan al die inligting kan trek van hofgebeure. So jy tik net die persoon se naam in en dan kan die hofdokumente gaan dan opkom. Nou as ek dit gesoek het, sy naam gesoek het, is daar geen resultate wat gekry word nie. Ons het die howe gebel, KwaZulu-Natal en die Weskaap, absoluut geen inligting van sy dokumente nie. En ons het sy aliasse opgebruik. Niemand het inligting oor daai hofprosedures nie. En dit is baie interessant. Ek weet nie of dit verbrand is of weg is of wat nie, maar ja, ons soek nog steeds na dit. Dis baie interessant. Ek neem aan ons sal nogal baie meer daaroor uitvind soos die saak ontvou. Een van die ander vrae wat ek dink nogal baie op sosiale media netwerke bespreek is die laaste ruk is Bester Magudumana is deur 'n Mosambiekse burger bygestaan en hulle het 20 paspoorte by hulle gehad. Weet ons al waar hierdie paspoorte vandaan kom en wie dit vervaardig? Ons is besig om 'n bietjie navorsing daarom te doen, want
So jy sê 20 paspoorte, Thabo Bester het 'n Amerikaanse paspoort by hom gehad ook. En ek dink dit is een van die vrae wat ons ook vir die Amerikaanse ambassade gaan vra, weet hulle van bedrywighede in Suid-Afrika wat Amerikaanse paspoorte vervaardig, maar verskillende ander paspoorte wat hulle gehad het. So binne buitelandse sake, dit is waar ons ook 'n bietjie gaan navorsing doen en gaan vra, was daar iemand wat daar deel was van die komplot, want dit gaan nie net oor die paspoorte nie, dit gaan oor deur die grense gaan. Hulle het daar 20 paspoorte by hulle gehad, maar daai paspoorte was nie gestempel gewees nie. Alhoewel hulle van Suid-Afrika na Bulawayo en Zimbabwe na Zambië na Tanzanië gegaan het, was nie een van die paspoorte gestempel gewees nie, maar hulle het wel hierdie paspoorte in hulle besit gehad. Waar het hulle die paspoorte gekry en hoe het hulle deur die grense beweeg sonder dat daai paspoorte gestempel is? So daar's baie vrae wat gevra moet word, baie tegniese vrae wat gevra moet word, om hierdie hele legkaart in mekaar te laat pas. Dit lees omtrent behoorlik soos 'n rolprent draaiboek. Nou voordat Bester ontsnap het, was hy reeds 'n lewenslange gevangenis. Hy het lewenslange tronkstraf uitgedien. So die oomblik van vryheid was net dit, 'n oomblik van vryheid. So wie is die eintlike verloders in hierdie saak? Jy sê, Thabo Bester het 'n lewenslang tronkstraf uitgedien. Hy het uitgekom, hy gaan nou terug. Dit is nie asof hulle vir hom enige ander straf kan opdien wat nou erger gaan wees nie. Hy gaan lewenslang tronk doen. Dit is dit. Maar ek dink die grootste verloders is die wat sy trawante, die wat saam met hom gewerk het. Dr. Nandipa, sy beslis. Sy was 'n baie suksesvolle dokter gewees, man, kind, en Hyde Park het 'n baie suksesvolle mediese praktyk gehad. Sy het hierby betrokke geraak. Ek dink haar lewe is verby. Sy is vandag aangekla vir onder andere moord, bedrog, en sy gaan weer maandag in die hof verskyn. Haar kinders, haar onmiddellike familie, haar 2 dogtertjies, word beslis daardeur geraak, hulle ma word van haar weggeruk, hulle is in die publieke oog. Ons weet haar pa is ook vroeër hierdie week aangekla vir moord, omdat hy geïmpliseer word in die lyke en die ontsnapping van Thabo Bester, en die lyke wat gebruik was in sy gevangenissel. So net daai onmiddellike huisgesin en familie is klaar aangeraak. En dan is daar die wagte, die organisasies, die mense wat by die grense gehelp het, mense wat geldelik bygedra het. Al daai tipe van goed. So dis 'n baie groot raamwerk, baie groter as net Thabo Bester wat ontsnap het. Hy het baie mense se lewens, ek sou sê verwoes, met sy poging om nou die gereg te ontduik. Nou mens weet uit die getuienis wat teen hom gelewer is, dat hy in 'n mate 'n baie goeie manipuleerder is. Dink jy dis iets waarvan Magudumana, Dr. Nandipa, maklik sal kan wegkom as sy sê sy was ook maar net 'n slagoffer en het gevrees vir haar lewe? Sy kan probeer, ek dink dit sal help vir versagtende omstandighede, maar ek dink nie iemand sal haar glo nie. Sy was baie betrokke gewees by die hele ontsnappingsproses. Sy het lyke gaan haal by 'n lijkhuis. Die lyk is gevat na Thabo Bester se sel toe, dis aan die brand gesteek die lyk. Sy het daai lyk gaan claim om te sê dit is hy, want sy wil hom begrawe het. So sy was in daardie opsig baie betrokke geweest. Sy het 9 maande by haar in die huis gebly in Hyde Park. As sy onder dwang was, of wat sy bang vir hom was, of enigiets soos dit, hoekom was haar kinders daar geweest? Haar kinders het saam met hulle daar gebly. Sy kon die kinders na oupa toe gestuur het, of na haar man toe, of wat ook al, as sy bang was vir veiligheidsredes, maar hulle was saam met haar. Hulle het gaan inkopies doen by Sandton. So sy 'n normale gesinslewe. Sy het nog steeds haar mediese praktyk gehardloop, sy het op sosiale media gepost, al daai tipe van goed. So sy het 'n normale lewe gelei. So daar's baie min bewyse dat sy 'n slagoffer sou wees. Wat ons wel kan sê is daar, toe minister Kelly vandag die media toegespreek het hy gesê, ons weet hulle het vanoggend 4 uur het hulle op Lanseria geland, met 'n private vliegtuig het hulle ingekom, hulle was nie toegelaat om met mekaar op die vliegtuig te praat nie, maar Kelly het gesê dat Nandipa was baie, sy het baie behulpsaam gewees, terwyl hulle haar ondervra het, terwyl Bester glad nie was. So miskien is daar versagtende omstandighede, wat sy inligting kan gee, wat in haar guns gaan tel, maar slagoffers sal sy nie kan klein nie. Wel, dit is 'n baie interessante storie en ek dink dit gaan nog interessant bly soos hy ontvou. Saya, baie dankie vir jou tyd. Dit was Saya van der Walt van die SABC se navorsingsafdeling. Bly ingeskakel, ons gaan net hierna voort met nog interessante nuus van die afgelope paar ure. Ons gaan voort en ons verskuif nou ons fokus na die Oos-Kaap.
'n familie van Alice is in rou gedompel. 'n 5-jarige seun is dood nadat hy vroeër deur 2 honde aangeval is. Die eienaar het die honde na die plaaslike DBV geneem. Sy hou vol dat haar troeteldiere nie Amerikaanse veghonde, oftewel pitbulls, is nie. Die Mti-gesin sê hulle sukkel om tot verhaal te kom. Siqalekile ngokusoleka komntana kakhulu. Abantu bezinja bona. My hart is baie seer. Daardie honde moes uitgesit word. Die eienaars het geen verantwoordelikheid aanvaar nie. Hulle is veronderstel om nou hier te wees, maar hulle was sedert die seun se dood nog nie een keer hier nie. Befana balapha nangoku. Kwenzela bazoqala emswaneni. Daar word 'n beroep gedoen op diegene wat honde besit om verantwoordelik op te tree. As the Raymond Hlaba municipality, we do have our bylaws regarding the dogs. So now I think as the government also, we must have something like a gazette which will ensure that the dogs are kept, the dogs like this, the pit dogs, are kept in a safer place, not in the areas with the community and the children. Die eienaar van die honde het die diere aan die plaaslike DBV oorhandig. Ayizizo ii-pitbulls. Akukho mntu ayindiziboni. Dit is nie pitbullhonde nie. Niemand was nog hier om te sê hy of sy het my honde gesien nie. Ek verstaan nie hoe die bure nie die kind kon hoor skree nie. Hoe kan mense net toe kyk terwyl 'n kind aangeval word? Niemand kon nog vir my verduideliking gee vir wat gebeur het nie. Die munisipaliteit het hom daartoe verbind om die familie met die begrafnisreëlings by te staan. Leiers in die internasionale hotelbedryf het by die VNA Waterkant in Kaapstad byeengekom om maniere te bespreek waarop die positiewe vooruitsigte vir die bedryf vanjaar ontgin kan word. Die Global Hotel Alliance se konferensie vir bestuurshoofde het ook sleuteltendense bekyk wat reisigers se sienswyses beïnvloed. Die toerismesektor het grootliks herstel tot sy vlakke voor die COVID-19 pandemie in 2019 en volgens die alliansie wat sowat 800 hotelle in 100 lande verteenwoordig, dui statistiek vir die eerste kwartaal van 2023 op beter vooruitsigte. 1 in 11 people are employed by this industry, and so just reminding of that is it's great to know that you're part of something that's real impactful. And even though we struggle with finding staffing or recruitment in certain markets, that is a struggle, and just be reminded of how promising it is that we can build that back, and to remind people of what a lucky industry were to be part of that. 'n Suid-Afrikaanse hotelgroep het hom verlede jaar by die alliansie se lojaliteitsprogram van 24 miljoen lede in Afrika aangesluit. Sommige reken 'n visumvriendelike omgewing kan toerisme 'n hupstoot gee. We need to create an environment where it's conducive for people to come. So let's sort out the visa regime. Why can't we do visas on arrival for international customers or international guests coming? The rest of the world, most countries around the world are doing it. So let's just get people here in an easy, hassle-free environment. And then once we're here, let's get more and more people working in our industry. Let's encourage youngsters to come into our industry. Let's create the appropriate awareness and travel days, hospitality fairs, experiences for youngsters, young people going through our education system. Die alliansie bied 'n platform vir hotelle om hulle internasionale reikwyte te vergroot en inkomste te stimuleer wat dan werksgeleenthede skep. Nou vir iets heeltemal anders. Na 35 jaar op die planke gaan die gordyn eerskomende Sondag vir die laaste keer sak op 'n vertoning van The Phantom of the Opera op Broadway in New York. Dit was langer op die planke as enige ander musiekblyspel of toneelstuk op Broadway. Maar die skerp afname in kaartjieverkope toe teaters na die pandemie heropen het die vervaardigers genoop om na meer as 3 dekades vertonings te staak. Ted Keegan, wat al vir 20 jaar deel van die teatergeselskap was en dikwels ook die rol van die Phantom self vertolk het, sê dit is moeilik om afskeid te neem. To be looking at this as being our final week open, we've known for months at this point, and it was always looming far in the future. It didn't seem as though it was something that was imminent, and now
that we've gotten to the last week, every moment is precious, to be honest. Die orkesleier Joyce Hammond is al vir 33 jaar by die produksie betrokke. I can say without a doubt I will be crying. I don't think there's any way I'll keep a dry eye at that point. It's just hard to imagine that I won't be playing it again. At least not on a nightly basis. Maar die persoon wie se lewe na Sondag seker die meeste sal verander, is die akteur Richard Poole. Hy het in meer as 8000 vertonings van The Phantom of the Opera verskyn. I get up every morning and I still pinch myself, even to this day. When we see that there's a closing, I still pinch myself and go, I can't believe I've had this experience. It's amazing. It's amazing. It's just been the most beautiful and incredible gift. Phantom se eerste vertoning op Broadway was in 1988. Baie van die oorspronklike rolspelers sal na verwagting Sondag se laaste vertoning bywoon. En om die eerste halfuur van hierdie uitsending af te sluit, die Amerikaanse president Joe Biden het sy voet stewig in sy mond gehad in Ierland. Die staatshoof is op 'n 3-daagse besoek aan die Ierse eiland. En wat is daardie flater? Hy het die Nieu-Seelandse rugbyspan verwar met 'n Britse militêre eenheid wat bekend was vir hul brutaliteit tydens die Ierse Vryheidsoorlog van 1919 tot 1921. Die 80-jarige president het in 'n kroeg in Dundalk gepraat, toe hy hulde gebring het aan 'n verlangse familielid, die voormalige heel agter van Ierland, Rob Kearney. Biden het gesê die das wat hy gedra het, is aan hom gegee deur 'n rugbyspeler wat die Black and Tans 'n behoorlike loosing gegee het. Hy het verwys na Ierland se befaamde oorwinning van 40-29 oor Nieu-Seeland in Chicago in 2016. Biden, 'n trotse Iers-Amerikaner, het bedoel om All Blacks te sê, maar het per abuis die naam genoem van die berugte eenheid wat aan die Britse kant in die Ierse Vryheidsoorlog geveg het. We take great faith. In the closing comment I make, you see this tie I have with the shamrock on it? This was given to me by one of these guys, right here. Was a hell of a rugby player, and they beat the hell out of the Black and Tans. Oh God! But it was when you were at a Soldier Field, wasn't it? The game, Chicago. And after it was all over, he gave my brother, allegedly for me, but if it wasn't, I still took it. I still got the tie. I wear it with great pride. Natuurlik is die nuus oor die flater amper onmiddellik op sosiale media versprei. Die Withuis het later die Black and Tans fout in die amptelike transkripsie van die president se opmerkings reggestel. Wel, dit is die eerste helfte van vanaand se uitsending, kan jy glo. Bly ingeskakel want ons gaan net hierna weer voort. In die nuus vanaand. Die verkragter en moordenaar Thabo Bester en sy vriendin Nandipa Magudumana het vanoggend in Suid-Afrika aangekom nadat hulle die naweek in Tanzanië in hegtenis geneem is. Die parlementêre portefeulje komitee oor korrektiewe dienste hoor dat die regering al 6 maande gelede in kennis gestel is van Besters verdagte dood en ontsnapping. En ondanks die voortsleepende beerdkrag stel president Cyril Ramaphosa 'n beleggingsteiking van 2000 miljard rand binne die volgende 5 jaar. Goeienaand en welkom by die nuus in Afrikaans. Die name op almal se lippe is Thabo Bester en Nandipa Magudumana. Die verkragter en moordenaar Bester is onder 24 uur waarneming in die Gossi Mampuru gevangenis in Pretoria, waar hy in die hoë risiko afdeling aangehou word.
Die twee het vanoggend in Suid-Afrika aangekom nadat hulle die naweek in Tansanië in hegtenis geneem is. Hulle was voortvlugtig nadat Bester reeds in Mei verlede jaar uit die Mangaung gevangenis ontsnap het. Die vliegtuig met Bester en Magudumana aan boord het vanoggend omstreeks 4 uur op Lanseria lughawe in Gauteng geland. Die paartjie is op 8 April saam met 'n Mosambiekse helper in Arusha, Tansanië, in hegtenis geneem. Bester is na die Gossi Mampuru maksimum veiligheidsgevangenis in Pretoria vervoer, terwyl Magudumana in die Parkweg polisiekantoor in Bloemfontein aangehou is. In that facility we have different sections. We chose to then accommodate him at CMEX because we're also looking at the intensity of the security and the contact that we need to manage around him, given the type of offender he is. Tobagale het aangedui dat hoogs opgeleide amptenare Bester voortdurend monitor in 'n afdeling vir hoë risiko-oortreders. Hy het ook die versekering gegee dat geen ontsnappings uit die afdeling tot dusver aangemeld is nie. Op die vraag waarom Bester toegang tot 'n skootrekenaar gehad het minister Lamola geantwoord dat die departement verplig is om alle oortreders wat geregistreerde studente is met die vereiste toerusting toe te rus. The order is, the applicants are allowed to use their personal laptops in their single cells without the use of a modem. The laptops will be made available for inspection at any given time. The applicants will have use of their laptops in their single cells for as long as they remain registered students with a recognized tertiary institution in South Africa. So that is a court order that we have, and as a department we are duty bound to comply with the order. Lamola sê G4S moet lig werp op Bester wat 'n student was ten tye van sy ontsnapping. Bester se vriendin Magudumana het vroeër vandag in die Landdroshof in Bloemfontein verskyn saam met Tebogo Dipolo, 'n kenner op die gebied van rekenaartegnologie. Hulle word daarvan beskuldig dat hulle Bester uit die Mangaung gevangenis help ontsnap het. Die saak is tot Maandag uitgestel. Magudumana en Dipolo sal dan, saam met Magudumana se pa en 'n voormalige werknemer van G4S kan aansoek doen om op borgtog vrygelaat te word. Hulle kom onder meer te staan teen aanklagte van moord vir die lijk wat gebruik is om Bester se dood te vervals. The case is hereby remanded until the 7th day of April 2023. Court number 20A for bail application, as well as for your co-accused, accused number 1 and accused number 2. Both of you will remain in custody until then. Suid-Afrikaners buite die hof is egter nie tevrede met die saak nie en sê hulle het vertroue in die owerheid se vermoë om inwoners te beskerm verloor. I feel like we are not safe anymore. We are really not safe. We are living literally amongst people who have committed serious crimes. So I'm very disappointed. Something must be done about this whole situation. South Africans, I want to say to you, please man, when you elect wisely. We are going to 2024 elections. Please, we need quality leaders here in this country. They are not protecting us. Instead they are protecting criminals. As you can see today, that the vents are patrolling to protect Dr. Nandipa. Why must she be so protected? Because she must be out there. Because she's a criminal. She knows what she did. Wel, die regering weet reeds sedert Oktober dat Thabo Bester sy dood nageboots en ontsnap het. Dit is bevestig vir die parlementêre portefeuljekomitee oor korrektiewe dienste dat die minister en adjunkminister van Justisie en korrektiewe dienste toe in kennis gestel is van die bevindinge. Nou volgens 'n onafhanklike ondersoek het die veiligheidsmaatskappy G4S ook vroeër geweet as wat hy te kenne gegee het dat die lijk in die sel nie Bester was nie.
Die Geregtelike Inspektoraat vir Korrektiewe Dienste of JICS gaan toestande in Suid-Afrikaanse tronke na. Die liggaam het die ontsnapping ondersoek onder leiding van die afgetrede regter Edwin Cameron. Cameron sê 'n gevolgtrekking is gemaak in Augustus dat die lijk gevind in Bester se sel nie hy was nie. Die afleiding is later bevestig deur 'n DNA-toets en na-doodse ondersoek. Volgens Cameron is die minister van Justisie en Korrektiewe Dienste, Ronald Lamola, en die adjunkminister Patekile Holomisa toe op skrif in kennis gestel van die bevindinge. Die afgetrede regter sê hy het verlede maand Lamola en Holomisa weer herinner aan die saak. IJ then writes to Minister on the 26th of October, informing him of this, what we would call alleged death of Bester, and requesting the interventions of the untoward behavior of some of these officials that have brought about this unbecoming situation. Daar was opnuut vrae oor wat die bestuursmaatskappy van die Mangaung gevangenis G4S geweet het en veral wanneer. Because I noticed that you had meetings with SAPS, with JICS, subsequent to that court case, and I find it, I take your word for it, amazing that that was not raised, because that was in June 2022 already, where the affidavit was available, the post-mortem was available, which clearly indicated it could not have been Mr. Bester. It could not have been Mr. Bester. Firstly, there was no smoke in the lungs. The other issues that are raised there as well in that post-mortem report, that he was killed by a blunt instrument. G4S ontken steeds dat hy vroeër bewus was van die ware identiteit van die lijk in Bester se sel. Only, I believe, in the SAPS report dated the 4th of April to this committee, did we become aware that a case of escape had been opened. Prior to that, JICS did mention to us, I believe it was during the meeting of the 2nd of February, that they were investigating a possible escape. Volgens Cameron het die veiligheidsmaatskappy egter veel vroeër hiervan geweet. I'm told that we formally informed G4S about the body, about the post-mortem report, about the DNA in early November. Ons gaan voort met die nuus. Die saak teen 'n 83-jarige voormalige wiskundeonderwyser en rugbyafrigter wat reg staan op aanklagte van seksuele molestering is in die Wynberg Landdroshof in Kaapstad tot 6 Junie uitgestel. Die saak is vir verdere ondersoek verdaag en ook sodat die beskuldigde sy regsverteenwoordigers kan raadpleeg. Die beskuldigde word ook in Brittanje gesoek oor soortgelyke aanklagte wat na die 80er jare terugdateer. Hy het na bewering tientalle seuns seksueel gemolesteer en beveg tans 'n Skotse uitleweringsaansoek. 'n Kaapse man wat eens sy leerling was, het soortgelyke aanklagte teen hom ingedien. The 83-year-old appeared at the Wynberg Magistrates Court this morning. He's facing 2 charges of indecent assault, which happened around 1988 in one of the pre-preparatory schools here around the Rondebosch area. The case has been postponed for further investigation. Eskom het aangekondig dat fase 6 beurtkrag tot verdere kennisgewing voortduur. In die afgelope 24 uur het eenhede by die Duva, Kendal, Medupi en Tutuka kragstasies onklaar geraak. Vertragings kom voor om ander eenhede, onder andere by Kendal, Medupi en Tutuka, weer by die stelsel in te skakel. Eskom sê die kragnetwerk is onder groot druk en beurtkragfase sal bepaal word deur die aantal opwekkingseenhede wat buite werking raak. Die Brasiliese president Luiz Inácio Lula da Silva het die inhuldigingsseremonie van die nuut aangestelde hoof van die nuwe ontwikkelingsbank in Shanghai bygewoon. Hy het gister in China aangeland vir 'n staatsbesoek. Die bank is 'n multilaterale ontwikkelingsbank wat deur Brasilië, Rusland, Indië, China en Suid-Afrika gestig is. Dit het ten doel om hulpbronne vir infrastruktuur en volhoubare ontwikkelingsprojekte in ontluikende markte en ontwikkelende lande te mobiliseer. Dilma Rousseff, 'n ekonoom en voormalige president van Brasilië, het in haar eerste openbare verklaring as president die belangrikheid van die multilaterale instelling beklemtoon.
Oud-president Donald Trump van Amerika dagvaar sy voormalige prokureur Michael Cohen vir $500 miljoen. Trump voer aan dat Cohen die vertrouensverhouding tussen 'n kliënt en sy regsverteenwoordiger geminnig het deur sogenaamde leuns te openbaar in potgooi-onderhoude, media-onderhoude en in sy boek Disloyal. Die tydsberekening van die dagvaarding is vandag siende dat Cohen beskou word as een van die hoofgetuies in die saak teen Trump. Die voormalige president staan tereg op verskeie aanklagte, waaronder dat hy aan 'n pornoster, Stormy Daniels, omkoopgeld betaal het. Cohen is in 2018 3 jaar tronkstraf opgelê vir die verduistering van veldtogfondse ter waarde van $130,000, die omkoopbetaling aan Daniels, sowel as ander misdrywe. In La Paz, Bolivia, het die polisie en onderwysers tydens 'n betoging slaags geraak. Onderwysers betoog teen 'n nuwe kurrikulum wat deur die departement van onderwys ingestel is en eis meer befondsing van die regering. Geweld het toegeneem en die polisie het die betogers met traangas en verfkoels uiteengejaag, waarna die betogers met stokke en plofstof teruggeslaan het. Volgens die plaaslike media het die regering nagenoeg R15 miljoen se chemiese middels aangekoop om teen die betogers te gebruik. En 'n reuse brand by 'n herwinningsaanleg in Richmond, Indiana in die VSA het daartoe gelei dat duisende mense hulle huise moes ontruim. Rookwolke was kilometers ver sigbaar. Brandbestryders kon daarin slaag om die brand onder beheer te bring, maar 'n ontruimingsbevel bly van krag. Kommer heers oor giftige gasse wat in die proses vrygestel kan word. President Cyril Ramaphosa het 'n beleggingsteiking gestel van 2000 miljard, oftewel R2 biljoen binne die volgende 5 jaar. Die president het die Suid-Afrikaanse beleggingsberaad by die Sandton Konferensiesentrum in Gauteng geopen. Ramaphosa se aanvanklike teiking was 1,2 biljoen, waarvoor beloftes vir 1,14 reeds ontvang is. Die president bly vol moed dat Suid-Afrika ekonomies kan herstel, ondanks sy probleme. We are on the recovery path and we refuse to be daunted by the challenges that we face. We are confident that we will recover. We remain convinced that South Africa is an investment destination with significant untapped potential. Ramaphosa sê Suid-Afrika is sedert 2018 op die regte pad wat beleggings betref. Investor confidence has been sorely tested. Doubters, and there have been many, have had reason to be skeptical. We are on a long journey to rebuild our country. We are on a journey to recover the ground that we have lost. Ondanks die ingestelde fase 6 beerkrag, meen Ramaphosa dat die regering vorder met die oplossing van die elektrisiteitstekort. Beerkrag dwing talle maatskappye om tou op te gooi met gevolglike reuse werkverliese. Ramaphosa sê egter hy is tevrede dat belegging in die energiebedryf toeneem en uiteindelik nog belegging sal lok en sodoende werk skep. Hy voer aan dat hervorming in energiewetgewing deure oopmaak vir nuwe opwekking. One of these reforms regarding the removal of the licensing threshold for embedded generation has facilitated considerable private sector investment in the electricity sector that runs into billions and billions of rands. This reform, together with measures to streamline regulatory processes, has enabled a surge of new projects with a pipeline of committed projects now representing over 10,000 megawatts of new capacity. Suid-Afrika se mynbouproduksiesyfer het vir die 13de agtereenvolgende maand afname getoon. Volgens Statistiek Suid-Afrika kan die verswakking toegeskryf word aan veral beerdkrag en 'n verskeidenheid logistieke probleme. Die verlaagde produksie van veral steenkool en diamante was 'n speek in die wiel, met steenkoolvervaardiging wat met 12,6% jaar op jaar gedaal het. Hiermee saam het die sektor minder koper, nikkel en mangaanerts opgelewer. Daar is egter 'n silwerrandjie met 3 sektore wat tog groei getoon het. Die lewering van ystererts het op 'n jaargrondslag met 30,6% gestyg en goud met 1,7%. Platinum het maand op maand gegroei met 0,2%.
Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag verstewig teen die belangrikste geldeenhede. Die plaaslike eenheid is gerugsteun deur gunstige data oor 'n 1,7% verhoging in goudproduksie op 'n jaargrondslag. Die JSE se indeks van alle aandele het gestyg. Die pryse van goud en platinum was hoër, terwyl Brent-olie in 'n nouband verhandel het. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Mei gedaal. Witmielies kos R69 per ton minder, koring R77, sonneblom R45 en soja is R143 per ton goedkoper. Wel, ons gaan voort met die sportnuus en eerste brokkie tennis. Die tweede gekeerde Griekse tennisster Stefanos Tsitsipas het tot die kwart-eindronde van die Monte Carlo Meesterstoernooi deurgedring. Die tweemalige Monte Carlo kampioen het met 6-3 en 6-4 teen die Chileen Nicolas Filol afgereken. Die 50-keerde Rus Andrei Rublev het sy landgenoot Karen Khachanov met 7-6 en 6-2 die loef afgesteek. Wel, die Olympiese swemster Tatjana Schoenmaker het verseker dat sy nie weer in die 100 meter borsslag getroef sal word nie en het gister in Quebec haar nasionale titel by die nasionale waterkampioenskappe teruggewen. Sy het die Staatsbond kampioen Lara van Niekerk geklop. Ons kyk na die en ander gebeure van die sportnuus oorheers. Schoenmaker het haar oorwinning in 1 minuut 5,89 sekondes behaal om die tweede vinnigste tyd in die wêreld van jaar te ewenaar met Van Niekerk tweede in 1 minuut 6,74 sekondes. Beide Van Niekerk en Schoenmaker het gemaklik A-kwalifiserende tye vir die swemwêreldkampioenskappe in Japan in Julie behaal, terwyl die derde geplaaste Kaylin Corbett 'n B-kwalifiserende tyd behaal het. Intussen het nog 'n Pretoriaaner, Pieter Kotze, vir die hoogtepunt van die mansprogram gesorg met 'n nuwe nasionale en Afrika rekord in die 100 meter rugslag. Die 18-jarige se tyd van 52,78 sekondes het die rekord van 52,95 sekondes oortref wat hy in die halfeindronde by verlede jaar se wêreldkampioenskappe in Peru opgestel het. Dit het hom ook vanjaar tweede vinnigste in die wêreld gemaak. En op daardie noot groet ek namens die Afrikaanse redaksie. Bly gerus ingeskakel, die weer is net hierna. Goeienag. Goeienaand, baie welkom by die weer. Dit is bewolk in grootste gedeeltes van die land. Daar is ook 'n 30% kans vir reën in die Wes-Kaap en dan is daar ook 'n koue front in die suidelike gedeeltes van die provinsie. Vir môre mooi weer in die sentrale gedeeltes van die land. Daar's 'n 30% kans vir reën met miskolle in KwaZulu-Natal en in Mpumalanga. Dan is daar ook sterk wind wat verwag word langs die kus van KwaZulu-Natal. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Sonnig in Gauteng, Johannesburg 10:26 en dan Springs 13:26. Mpumalanga baie mooi weer hier, Polokwane 10:31 en dan Mokopane 15:32. Mpumalanga reën word verwag in Skukuza met 13:38 en dan Middelburg 11:27. KwaZulu-Natal nat in die provinsie, Vryheid 13:28 en dan Richards Bay 16:24 en dan sterk wind word in die provinsie verwag langs die kus. Ons volgende provinsie is die Oos-Kaap. Bewolk, koel in die provinsie Graafrenet 'n minimum van 8 en dan sien ons Komane 6:16. In die Wes-Kaap warm in Vredendal met 11:26 en dan Oudtshoorn het 'n minimum van 11 en 'n maksimum van 21. In die Noord-Kaap sonnig in Springbok met 'n maksimum van 24 en dan Kanaafin het 'n minimum van 11 en 'n maksimum van 25. In die Vrystaat Botawil 12:25 en dan Welkom 10:25. En ten slotte Noordwes, Mahikeng 11:27 en dan Lichtenburg 9:26. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.